Vandag kyk ons na die rol wat eerlike mense in God se huishouding speel. Ek lees in Spreuke 11 vers 6 se eerste gedeelte dat die betroubaarheid van eerlike mense red hulle. So, dit lyk asof eerlike mense en betroubaarheid hand aan hand loop. In Jakobus 5 vers 16 word daar 'n bietjie anders verwys na die rol van eerlikheid. Hy sê daar, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar. Bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Nou eerlikheid is kardinaal deel van die hele evangelie, reg van die begin van die Bybel uit die Ou Testament regdeur. En dit is so dat eerlikheid en betroubaarheid definitief baie belangrike eienskappe in die gesin en in die huis van die Here moet wees. Nou hier kom hy Jakobus en hy sê, ons moet ons sondes eerlik teenoor mekaar bely. Nou, sondes per se hier is nie noodwendig die dinge wat ons normaalweg as sonde beskou nie, en ek wil nie probeer om 'n lys saam te stel nie. Maar ek dink wat hy hierna verwys is die dinge wat ons verkeerd doen teenoor mekaar. Dinge wanneer ons mekaar benadeel of in die steek laat op een of ander manier ensovoorts. Dinge wat ons nie graag altyd wil erken nie. Nou kom Jakobus en hy sê, weet jy, dit help om hierdie dinge eerlik teenoor mekaar te bely. Met ander woorde, sonder om doekies om te draai, sonder om dit beter te laat klink as wat dit eintlik is, sonder om 'n verskoning aan te bied en net te kan sê, miskien in die geval van 'n fout wat jy gemaak het teenoor iemand, net te sê, ek is jammer. Ek bely ek het 'n fout gemaak. En daardie eerlike belydenis wat ons teenoor mekaar doen, maak die pad oop vir goeie gesindheid en dit wys daarop dat die persoon wat so eerlik sy hart oopmaak en eerlik praat, 'n betroubare persoon is. Hy het nie goeders wat hy wegsteek nie. Jy kan hom eintlik vertrou. Kom ons waardeer die groot en belangrike aspek van eerlikheid onder ons. En kom ons pas dit toe. Loop mooi.